Goeiemiddag graad 10's, ek is terug met ons volgende klas van Analitiese Meetkunde, Analetic Geometry, and we're going to look at the distance between 2 points again, die afstand tussen 2 punte, en voordat ons gaan begin, kom ons skryf weer die afstandsformule neer. Die afstandsformule tussen 2 punte is d kwadraat is gelyk aan hakkie x a minus xb se kwadraat plus a minus ab se kwadraat. En onthou, ons moet dit uit ons koppe uitken. Kom ons gaan kyk na hierdie skets, en dis 'n skets van 'n driehoek op 'n kartesiese vlak. And this triangle on a Cartesian plane, the first question is, you must prove that this triangle ABC is an isosceles triangle. Ons moet bewys dat dit 'n gelykbenige driehoek is. So kom ons gaan bereken AC se lengte en AB se lengte, want 'n gelykbenige driehoek se twee sye is gelyk. So kom ons begin. Ons gaan sê die x van A minus die x van B se kwadraat plus die y van ek soek vir AC. So dis C y van A minus die y van C se kwadraat. So nou kan ons substitusie doen. Die x van A, skryf hom maar daarin, en dit is die y van A. Die x van C en dit is die y van C. So die x van A is 2 minus die x van C is nog 'n minus 2. Plus die y van A minus die y van C se kwadraat. Dit gee vir ons 4 kwadraat plus minus 3 kwadraat, dis 16 plus 9, en dit gee vir ons 25. Daarom is AC se lengte die vierkantswortel van 25, and that's going to be 5 units. So nou gaan ons dieselfde doen vir AB kwadraat. AB kwadraat equals x of A minus x of B square plus die y van A minus die y van B se kwadraat. Goed, x van B en die y van B. So ons kan nou gaan substitusie doen. Ons kan sê x van A is 2 minus die x van B se kwadraat plus y van A is 3 minus die y van B is 7 se kwadraat. Dit gee vir ons minus 3 kwadraat plus minus 4 se kwadraat, en dis weer 9 plus 16, en dit gee ook vir my 25. Daarom is AB ook gelyk aan 5 eenhede. En nou hoef ek nie eers die derde sy se lengte te gaan bereken nie, want as al klaar 2 wat gelyk is aan mekaar, en daarom is driehoek ABC gelykbenig, isosceles triangle. The next question is determine the total perimeter of this triangle. Bepaal die omtrek. Nou om die omtrek te kry, het ek dan ook die lengte van BC nodig. So ons kan BC dan ook gaan uitwerk. BC kwadraat is XB plus XC se kwadraat plus IB, nee, is 'n minus moet dit wees, skies, wanneer jy formule verkeerd skryf, dan kry jy 0, né? So ek het XB, daar sit daar bo, is 5 minus XC, daar is 'n minus 2. Twee minusse langs mekaar maak 'n plus. Plus IB minus IC, IB is 7 minus IC is 6. So dit gee vir my 7 kwadraat plus 1 kwadraat, so dis
49 plus 1 en dis gelyk aan 50. So BC se lengte is gelyk aan die vierkantswortel van 50. Nou kan ons hierdie bymekaar tel. 5 plus 5 is 10 en die vierkantswortel van 50 is 17, is saam, 5 is 7,071, so as ek AC plus AB plus BC bymekaar tel, dan het ek die omtrek van die driehoek en dit is gelyk aan 17 en hulle het gesê ek moet een plekkie afrond, 1 eenhede. Goed, dit was die eerste vraag. Ons kry baie analitiese vrae graad 10's, kry ons so as 'n figuur op 'n kartesiese vlak. Goed, kom ons gaan nou aan en ons kyk na die lynstuk AB net langs. The line segment AB just next to this question that we've just answered. They say that the distance between AB equals 5 units. Die afstand tussen AB is gelyk aan 5 eenhede. Koördinaat A is 5. Koördinaat A is 2, 5 en koördinaat B got the value minus 1k. So the question that they now ask is determine the value of k. Bepaal die waarde van k as die afstand tussen die twee punte 5 is en A is 2, 5 en B is minus 1 k. So ons gaan die afstandsformule gebruik, net soos wat jy vir hom ingeskryf het. So ek het die x van A, wat 2 is, minus die x van B is minus 1, so dit word plus 1, plus ya minus yb. Okay, that's the distance, and the distance square is 5 square. So ek het 25 is gelyk aan 3 kwadraat, 3 maal 3 is 9, plus, en nou moet julle baie versigtig hier wees, graad 10's. When you've got a bracket square, you rewrite the bracket twice, en dan gebruik ons die eermil metode, the FOIL method. So it's 25 equals 9 plus 25 minus 5k minus 5k, wat minus 10k is plus k kwadraat. Ons kan maar net die hakie wegvat. En ons kan alles na die een kant toe vat, want daar is 'n plus voor, so kan net die hakie wegvat. Dan dat k kwadraat minus 10k, 25 plus 9 is 34, hier is 25 aan albei kante, so hulle kanselleer mekaar uit. 25 kanselleer mekaar uit, en ek het 'n plus 9. So nou kan ek hierdie faktoriseer, dis 'n 3 term, so ek kan gaan sê, dis k minus 9, k minus 1, en dis die 0 factor wet, therefore k equals k minus 9 equals 0, of k minus 1 is gelyk aan 0, dis die 0 factor wet, daarom is k gelyk aan plus 9, of k is gelyk aan plus 1. K kan 2 antwoorde hê, want die lyn kan verskeie kante toe getrek word. Hy hoef nie noodwendig reguit te wees nie, hy kan skuins wees. Volgende vraag is, the coordinate Q is the same distance from P as from R. Die koördinaat Q is presies dieselfde afstand van van P en R af. Q is dieselfde afstand van P na van P en van R af. En jy moet dit bewys. Prove that P and R is the same distance from Q. So, ek gaan net weer eens my afstandsformule, ek gaan PQ kwadraat kry, so dit gaan wees XP minus XQ. So kwadraat plus
AP minus AK se kwadraat, substitution, minus 4, minus 6, plus, AP is 5, minus 1. So ek het minus 4 plus 6 is 2 kwadraat, plus 4 kwadraat. Dit gee vir my 4 plus 16 en dis 20. So die afstand van peertjie is going to be the square root of 20, and if you write it in the simplest root form, it's going to be 4 maal 5 onder jou wortelteken, so dis 2 wortel 5. Kom ons werk na die afstand van R-kie uit. Ons gaan dieselfde formule gebruik. XR minus X-kie se kwadraat plus AR minus A-kie se kwadraat. So ons is kwadraat. XR is minus 2 minus 6 se kwadraat. Plus AR is 3 minus 1 se kwadraat. So that's going to be 4 square plus 2 square, that's going to be 16 plus 4, en dis ook 20, en daarom is R-kie gelyk aan die vierkant wortel van 20, wat ook gelyk is aan 2 wortel 5. So I've proven that point Q is exactly the same distance from P as from R. Q is dieselfde afstand van beide daai koördinate. Goed, graad 10, dan is ons nou by ons laaste vraag, en is baie dieselfde as hierdie PQR. Die vraag sê dat punt T, x1, is the same distance from A, selfde afstand van A, as van N. Kry die waarde van x. So T, ek gaan die afstand van AT kry, en ek gaan die afstand kry van NT. So let's get that distance. So it's going to be XA minus XT square plus YA minus YT square. Okay, NT gaan wees XN minus XT kwadraat plus AN minus, droog word, AN minus AT AN minus AT se kwadraat. Okay, so let's do substitution. XR minus XT plus AR minus AT. So, onthou, rewrite the brackets twice and use the FOIL method. Skryf jy hakie 2 maal en gebruik die E-mal metode. Plus minus 2 kwadraat. So as ons die E-mal metode gebruik en jy het reg gedoen, dan is dit 4 plus 4x plus x kwadraat. Goed. Plus 4, en dit gee vir ons, 4 plus 4 is 8, so die x kwadraat plus 4x plus 8. En dit is AT se kwadraat. Goed, NT se kwadraat, ons doen vir XN. XN is 1 minus x se kwadraat plus
IN is 2 minus 1 se kwadraat. So ons gaan dieselfde hier doen, rewrite the brackets twice, FOIL method, plus 1 kwadraat wat 1 is. So ek het 1 minus 2x plus x kwadraat plus 1, so dit gee vir my x kwadraat minus 2x plus 2. So if t is the same distance from I and n, it means these two equations must be equal to each other. So kom ons gaan stel hulle gelyk aan mekaar. And solve x. If there's an x square on both sides, it cancels. So ons bring al die x hierdie kant toe. Ons vat die getalle soontoe. So x is gelyk aan minus 1. En daar het ek die waarde vir x bepaal. Goed, Gr10 is 'n mond vol afstandsformule wat ons baie op verskillende plekke en in verskillende toepassings kan gebruik. Gaan oefen dit baie goed. Sien julle later vir die middelpunt. See you later for the midpoint.